Okay, so die enigste produktiewe ding wat ek vandag gaan doen is om roosterkoek te maak, wel te probeer. Daar is nou my twee bolletjies deeg. Hulle moet nou rys vir 15 minute met 'n damp towel op. Hulle het gerys vir 15 minute. Ek gaan hulle nou uitrol en in broodjies maak. Hulle sê jy kan dit by hand ook doen, maar ja, ek het nou die bottel wyn, so ek gebruik hom nou maar. Dit voel net vir my makliker. Van mekaar af. Ons finale produk is baie lekker. Ons het die helfte al geëet. Ons gaan hierdie môre kan snack.